Wat soek jij? Soek jy jou brandewijn? Soek jy jou sigarette? Soek jy een vrou? Soek jy een man? Wat soek jy? Kom vertel jou gouwe story. Dit is nogal een bybelstory. Ek lees van een vrou wat haar penning gesoek het. En sy het onder die uitgevee in die huis, sy het onder die bed gekyk, sy het ooral gekyk, en toe sy haar penning kry, toe sy verskrikkelijk bly, en sy roep almal, om dit saam met haar te vier, dat sy haar penning gekry het. Nou ek is seker, sy het nie een Zimbabwe dollar gesoek nie, want hy is niks werd nie, as sy nie so bly gewees het nie. Maar kom ons gaan kyk die story achter die story. Hier die vrou het seker winkel toe geloop, gekyk waar het ek my penning verloor, nie uit my beursie uit, he. Sy het teruggekom huis toe, sy het een lamp opgesteek, rondgekyk op die kas, waar het ek my penning verloor, later het sy die besem gevat, die besem in onder die bed uitgevee, sy het getniel en onder die bed gekry, kyk, en toe kry sy haar penning, hoor gou mooi, soek jy nie iets wat jy ook verloor het, he. Is dit die tyd dat jy net vir 'n paar minute stil sit en terugloop op jou pad? Jy het miskien jou vriendelikheid verloor. Daar die dag toe jy met jou pa en ma so ongeskik was. Jy het miskien jou dignity verloor. Die dag toe jy met jou boetie en sissie ongeskik was. Toe jy jou neefie gevloek het. Toe jy die vrou gevloek het. Toe jy geslat het 'n vrou. Toe jy 'n ander mens geraak. Ek hoop as jy jou brandewijn soek en jou sigarette soek, kry jy dit nie. Maar ek wil vir jou vraag, wil jy nie Jesus beginne soekie? Is dit die tyd dat jy ook op jou pad terug winkel toe stap en kyk vir wie jy te nagekom in die lewe nie? Is dit die tyd dat jy een bykie op pad terugloop en kyk wat het jy verloor het? Is dit die tyd dat jy een bykie moet kniel en onder jou bed inkyk voor hierdie grote God van Abraham, Isaac en Jacob, Jesus Christus, dat jy kniel voor hom, en een bykie kyk, wat het jy verloor in die lewe, bely jou sonde, is dit die tyd dat jy die lamp opsteek, soos hierdie vrou, toe sy die lamp opsteek, dat jy die Heilige Gees in jou lewe opsteek, is dit die tyd, dat jy die besemvatte uitvee nie, die bloed van Jesus, en skoonmaak in jou nie, wil jy nie vandag jou hart vir Jesus gee nie, sê net, Here Jesus hier is ek, red my siel, en vergewe al my sondes, en dan gryp jy hom vas, begin een Bybel lees, soek een kerk wat waarlik God dien, en eer die Here. Ek hoop jy kry jou brandewijn en sigarette nie, God is lief vir jou.